Vier Afrikaanse musiek met die Aitsa Afrikaanse Musiektoekennings 2023. Die roem van die rolspelers in die Afrikaanse musiekbedrijf, wat kunstenaars, liedjieskrywers, lirieke en produksie insluit, word tydens die toekenningsgeleentheid vereer. Baie dankie julle, vanaand speel ons vir julle in Afrikaans. Dankie. Ervaar die klanke van Joe Black, Brendan Piper, Bernice West, Elof, Samantha Leonard, Dodo Njoka, Sheppel, Zaan Sonnekus, Rooksein en Herman Kleinans. Op 19 September by die Choose Life Ouditorium in Pretoria. Dis die Aitsa's 2023. Koop nou jou kaartjies aanlyn by iTickets.